Dit is my troudag. Dis 28 Maart 2026 en ons is hier op die beautiful Kiewel waar ons gaan trou vandag. Die weer wil so bietjie nie, dis bietjie koelerig, maar ons het net besluit, come rain or sunshine, ons gaan dit geniet. Ek en my man trou. So dan gaan ons drinks drink, ons gaan champagne drink, ons gaan dans en ons sien baie uit. Ons hardloop maar bietjie rond, maar I am surprisingly very calm. So Dis maklik. Yes. Dit is nou amptelik 9:15. My hande begin bewe. Ja nee, strek gou vinnig aan so, ek is bitter bitter excited. Nico het sy skoene gevind, dankie tog. Maar ja, ek kan nie wag. Ek kan nie wag om vir Carmen te sien nie. Ek kan nie wag om hierdie wonderlike dag saam met haar te spandeer. Dit is 'n fantastiese dag vir ons almal. En laat die jong mense met 'n nuwe lewe kan begin. En ons wens hulle alle voorspoed toe. Ons is redelik als onder beheer. Wag vir die son om uit te kom. Ons het gou die ou klavier hier gebring. Hierdie gaan die champagne gedoen word. Ons het getingeltongel nie, maar ons gaan die champagne hier doen. Die gaste kry champagnetjies verbygaan. Ons is opgewonde, alles lyk reg. Hier en daar twee goedjies wat ons gou nog gaan uitsort, maar dit loop soos jet. Soos julle kan sien, my haartjies is al mooi lekker gedoen. My make-up moet net nog gedoen word. Al my girls is al mooi ingetrek. Ons is besig om my rokkie te stoom. Ek het gister my vinger in die deur vasgeslaan, so we're trying to mend this. Ons het tussen Marlies, wat 'n bridesmaid is, dit gedoen en dan Alicia, wat die fotograaf is. Sy is ook 'n dokter, sy was ook hier tussenin. Very dramatic, maar julle, dit is darm nie die ringvinger nie. So dis okay. Ek kan letterlik nie wag om net in die aisle af te stap en hom te sien nie, want ja, I think it's going to be one of those very, niks anders maak nou saak nie. This is the wow moment en ons gaan mekaar sien en that's all that counts. So en dan natuurlik vir die partytjie na die tyd. Maar eers vir hom en dan die partytjie na die tyd. Ek is verskriklik bevoorreg en excited om al my mense hier te hê. Nie net die wat van ver af kom van die strand en Somerset Wes en die Kaap af nie, maar ook my Klokkelaan familie wat my so verwelkom het hierso. Ek meen, ek is maar 'n stadseentjie en as ek hier so is, dan trek ek my two-tone aan en ek geniet dit saam met hulle. En ek dink die ding waarvoor ek die meeste uitsien vanaand is, of vandag, is obviously om vir my vrou te sê ek is lief vir haar en ek kan nie wag om res van my lewe saam met haar te spandeer nie. Maar buiten dit sal ek sê ek kan nie wag vir ons om net almal 'n lekker goeie tyd te hê nie. Ek meen, ons kry nie die kans een keer. So ja, let's smash it. So die meeste waarvoor ek uitsien vandag, dink ek, is dat my sussie regtig 'n bruid gaan wees. Sy sien al so lank uit vir dit en so ek sien baie uit om te sien hoe sy gaan lyk en om 'n boetie te hê vir die eerste keer. So ek sien baie uit daarvoor ook. Nee, het gaan ja. Suddenly young. Hoe voel jy? Seker die rustigste van almal hier, om eerlik te wees, love. Ek glo jou 100%. Jy sal nie glo nie, maar jy het my baie amper raak geloop in die gang toe ek jou gesien het toe hardloop ek weg nou. Dankie tog. Maar ek is nou besig om my make-up en my hare te doen. So ek maak nou mooi, maar ek weet nie wat my nou mooi vir jou, okay? Okay, my engel. Ek kan nie wag om jou te sien nie. Oor en uit, I love you. Love you more. Okay. Ons Ja! Pragtig. Ja! Ek is bietjie laat, maar ek is hier so. Dis bon. That's fine. Are you ready? I'm ready. Right, let's go go. do it. So of so? Super opgewonde vir vandag. Ons het so lank gewag vir hierdie spesiale dag en ek kan nie glo dis hier nie. Wil homself vas. Gaan jy blaai? Okay, slim. Sjoe. Carmen, vandag staan ek hier met 'n hart vol dankbaarheid en liefde. Want ek het die voorreg vandag om jou te kan trou. Ek waardeer dat jy my daagliks herinner dat ek waardig is. Dat ek genoeg is. Ek is ook geseënd met 'n vrou wat vir al my dom grappies lag en ek meen, daar's redelik baie, maar steeds geniet jy hulle saam met my. Al moet ek hulle 3 keer verduidelik. Ek beloof om altyd langs jou te staan deur die goeie tye waar ons albei lag, laat ons ma seermaak, en deur die moeilike tye wat ons twee gaan sterker maak. Carmen, vandag gee ek jou my hart. Dit is jou nou om te beskerm. Wees net versigtig met die ding, want hy raak sag van tyd tot tyd soos vroeër toe jy inloop. Jy is my hart se punt, my maat, my vir altyd. Maak nie saak wat die lewe na ons kant toe bring, jy weet jy's nooit alleen nie. Die belangrikste ding om te onthou, jy is my Carmen met 'n K. Ek het jou ontsettend baie lief. Love you. Ek sien regtig. Wow. My liefste, ons is uiteindelik vandag hier, na 477 dae van verloof wees. 57 keer se kan ons asseblief net elope. 8 maande se beplan, 3 biere op ons eerste date en nou is ons 2 vandag hier om een te word. Jy pak jy die lewe vreesloos aan, soveel kalmte, 9 grappies in jou sak en 'n glimlag op jou gesig. Geen taak is ooit te groot of te klein vir jou nie. Ek beloof om ten minste vir 95% van jou grappies te lag. Ek beloof om altyd jou grootste cheerleader te wees. Ek beloof om ons huwelik altyd eerste te stel. En ek beloof om jou beste Tommy te wees en lief vir jou te bly deur die lag, die huil, die angs en die magic. En laastens beloof ek om my bes te probeer om meer van golf te hou. Ek is so lief vir jou. En ek is ewig dankbaar dat God ons vir mekaar gekies het en gegee het. En al het ek links geswipe, kyk waar is ons vandag. Ons is nou net getroud. Ek het letterlik eers begin stres toe ek net daar voor die deur gestaan het. Maar ek is nou super happy. Hierdie is my man vir jou. As julle nie geweet het nie, dis hy. Ons is nou getroud officially. En nou worry ons nie eintlik meer verder nie. Dit reën en die mense staan op die verkeerde plek, maar we do what we do. Ons gaan nou 'n drink drink en ons gaan onsself verder geniet. Waking up under all this rust, it's raining in my room. The water falls in pools until I'm getting carried away, riding on the back of a wave. So I let go, come what may. But all this time I'm hoping for a sunny day. Ek dink my favourite deel was net soos hoe toe ons nou altyd ons vows gelees het, hoe ons van dieselfde goeders gemention het. Jy weet, soos ons het altyd ons Tinder dingetjie ingesit. Ek het so begin bewe toe ons die dinge opsit, dis ek so Dit is presies soos ek het imagine. Is dit? Hoe was dit? Het jy 'n prentjie gehad? Met jou langs hom. Oh, dis al wat tel. So I let go, come what may. Ek weet ons moan almal oor die reën, maar die reën is absoluut amazing. Dis die blessing op die troue. Ons hoop dit sal al die blessings sal net op hulle val, net die reendruppels wat saam met dit gekom het. En my kind is happy. Dankie Carmen. Feeling stuck, waiting on help to come, but maybe I could swim and start to Ongelooflike liefde vir die vrou op hierdie presiese oomblik. Sy is vir my pragtig. Haar bruin oë kyk deur my siel en ek kan nie wag vir die res van ons lewe nie.